done. What up, man? Yo, boy. We are drinking from the same bottle. Ah, my man, you did me proud. Cheers, Donayam. I miss you, Joanna. Welkom, is lekker om die vibe hier op te tel. Ik tel klomp en dan op in die kamer wat voor mij baie goed is. So dit voorspel voor mij goede dinge. Ek wil nie baie sê, ek gaan net gou dit as 'n liedjie luister en gaan ook so 'n paar gedagtes met julle net deel. Ek dink dit is 'n bietjie lekker om 'n bietjie fresh take te kry op dinge. Ek weet julle speel môre finaal so, ja. So moenie net veel raak, ek is 'n viertjie met 'n wonderstaan wat nou hier gaan wonderig word. So ek gaan 'n paar gedagtes wat julle hopelik op die pad kan sit, wat julle ook kan help op julle pad vorm. Ik wil net gewoon eens met die volgende song uit gaan luister. Ek sê dat ek moet 'n bietjie ten koste van myself. Ek is eintlik bang om baie keer Engels so goed te speel, veral in die Afrikaanse gebiede. Niks snaaks daarmee bedoel ek. Ek het een keer voor 'n baie belangrike wedstryd 'n gedig ook gelees in Engels. En was dit in die 50-10 verloor en ek het gesien hoe ek die gedig lees, maar hier's 'n paar manne wat die aangeswits is. So dis baie keer gevaarlik, maar dit is baie mooi liedjie. Daar's drie dinge wat vir my strand van hierdie ding. Waarom dat dit baie mooi vrou is wat dit sing. Julle ken seker van Whitney Houston. Sy pragtige voice. En die derde ding is vir my eintlik die passie waarmee sy dit doen, hè. Julle sê ons 'n bietjie nog aan opcheck oor hierdie liedjie. Dit was in 88 Olympics Los Angeles, the theme song gewees. Hulle weet al elke Olympics of World Cup het 'n theme song. Dit was die theme song gewees. En snaaks genoeg, dit was op baie stadiums in Amerika waar die Olimpiese spele plaasgevind het. Hy gesê dit was ook 'n baie goeie jaar vir Amerika gewees by die Olimpiese spele gewees. Ek dink as span en soos ek gesê het, dit is 'n eer vir my om hier te wees om by julle 'n bietjie toe te spreek. Ons opbaas sal dit sou sê 'n paar gevleende woorde te gee. Ek dink julle het nog by die business end gekom van julle eerste kompetisie. Ons hulle al die jaar gedoen. Hulle speel môre final. So iets moes hulle gedoen het om tot hier toe kom. Ek dink dit moet goeie goed gewees het. Daar was miskien 'n hiccup along the way gewees. Dis part of the game, man. Omdat jy kompetisie speel, jy's brilliant as jy gaan al jou games wen. Dis top of the world, dis as baie manspanne wat dit reg kry. En baie keer hy setbacks, as baie keer net vir jou om 'n bietjie closer by mekaar te kry, om vir jou te laat besef, maar dis waar alles redelik gaan. Kom ons gaan back drawing board toe, en ons moet eerlik 'n bietjie harder gaan werk. En hulle sê baie keer, you're only as good as your last game. Okay, dis 'n ou gesegde, né, al hollerigerei. Maar ons kan dit baie keer maar weer gaan toepas en op onsself ook gaan maak, boys. So, wel dan in die eerste plek daarmee dat jy al final gespeel. Dis makkelijk om in die final te kom. Ek denk die next challenge is om het om te wen. Dis waar dit is. En ek denk as jy sport speel, speel jy vir die type oomblikke. Om vir jouself te kan toets, ten die next toe. En natuurlijk kom ook een beker op die stadium om te kry. En selfs ook nog verder aan te gaan en hoor aan te gaan. Om hoor lauren te kan achieve. Die talent sit hier, boys. En ek denk jy het een goeie span ons by mekaar hier so. Jy kan sien as dinge wat besig is om te gebeur. Dit is iets goed, boys. Okay. Ek sê al die vibe attracts the tribe, né?
So daar's 'n goeie vibe wat aan die gang is hier binne en hou dit so. Dink is dissipline en alles. Ek het 'n paar games al bygewoon wat ek gaan kyk het. Dis 'n lekker setup. Ek sê al die naas nog baie room for improvement. The biggest room is al die room for improvement. Okay. Ek weet nie van julle ken seker vir John Buchanan. Baie in die agtergrond gewees. Een van die ons het ek baie hoog gaan slaan, Australiese cricket coach en 3 wêreldbekers gewen. Jy sal nooit op 'n foto sien nie. Dis al die daar in die agtergrond. Ek gaan lees 'n bietjie op hom. Hulle leser was gewees, if better is possible. Nee, het al het gesê, there's always an Everest. Jy slaan altyd net 'n kamp op, jy klim jou Everest. Elke keer sê jy net jou beacon 'n bietjie haaier. Moet die ding jy kan waar jy nou is, is die ultimate nie. Dat net altyd een next Everest om te klim. En snaaks moet dan so ietsie meer in deel, omdat hulle, een van hulle doelwitte gewees, was om 400 loopies, eerste span te word, met 400 loopies te slaan, in een dag reeks, in 50 reeks. Hulle is het recht gekryk. Op wanderers, toe wen Suid-Afrika hulle. So dit was 'n brilliant cricket game, ongeacht wie gewen het, Suid-Afrika het gewen aan die dag, maar dit was 'n eenvoudige brilliant cricket game. Hulle die game verloor, maar het hulle targets gegeen. Hulle het vir hulle daar gegaan, hulle het daar weggestap, en as jy gaan kyk hoe die ons in hy periode eenvoudig cricket oorheers het. En hy man het eenvoudig legends gekon, so as jy nou begin, so jy moet man net weet, as die game binne 2 of 3 dae klaar, as jy dit nou ons speel. Dis die kultuur wat hulle begin opbouw. En hy span, hy was unbeatable gewees. Nee, as jy gaan kyk hulle track record en jy lees op, hy was 'n era wat, dink jy enige span gaan ons op 'n baie gou weer kry nie. Ek dink julle is ook besig om julle history te begin skryf. En ek dink julle is 'n jong klub, as ek reg is, 'n jaar en 'n half meer. Ja, ja, okay. So ek het 'n bietjie geskiedenis opgenoem so. So jaar en 'n half, so julle is besig om julle history te skryf. Wat lekker is, boys. Lekker incentives, as klomp goed, wonderlike goed wat kan gebeur. En ek dink soos ek gesê het, as ons wat agter julle staan vir julle support, is lekker om vrouens op hier te sien en kinders op hier te sien. So dat is 'n lekker kultuur wat besig is om post te vat. So maak gebruik van hierdie geleenthede, boys. It's out there. Okay, so paar jaar terug, die van julle was seker nog op skool, eers woon Willemse, is baie in die afgelope tyd. Toe was dit nog clashes, Carlton was nog altyd baie sterk geweest, Carlton van Heerden. En Soldama, ek sal nooit vergeet, was by die Civic, en allemaal het gewag, hulle staan, hy is ook die treie uitgedeel vir ons baie stadium, vir die 2 hoorskoorspanne vir die volgende dagse wedstrijd. Baie stadium was die 2007 wereldbeker gewen, Springbok, on top of the pile gewees. En hy klim uit, en hy snijd sy neus uit, en hy gooi daar t-shirt mee, en of enig oor, en hy sê, jy is so Springbok, oh, ja, jy was seker maar morsig, ne. Maar wie, hoe begin is die speech? En hy vraag, wie daar die t-shirt opgetel? Steek hy in ons hand op, en hy sê, hey, wat is in die t-shirt, was die 200 rand moet in, hy het die 200 rand op die scene begin kom. So wat probeer ek vir jou sê, beteken kom kans dat honderde mense gestaan, een oor die t-shirt opgetel. Okay, so die chance was daar gewees, en hy het het gegryp, en hy het die 200 rand reker geraak, by stadion. Okay, en morgen gaan ook een game wees van geleendhede. Okay, finals, jy het seker na die Soccer World Cup gekyk, anybody's game, as jy na final gaan kom, boys, is 50-50, die over die meeste wil hy gaan ben. En jy met clinical kan wees, en jy met die basis kan rijden, en ach, ons kan aan en aan gaan, met die lijst van wat het ver om a final te kom. So, morgen, baie belangrik, die coach is het seker goed wat jy met jylle beplan het, maar nie niks different doen. Ga net en enjoy yourself. Een van die lekkerste goed, of mooiste goed wat ek al het sien, of hou van op een sport, dat is ook sien my oos my af, en enjoy it. As jy het goed begin, enjoy, die passion volg, en die results kyk na homself. As jy goeie rugby speel, kyk jy scoreboard na homself. Zeker jy 2-3 gedruk, 3-3, 5-3. Kyk, beteken dat ek ons so vastgevang in die klomgoedte, dat is heel vergeet, maar enjoy it. Ga na en express your skills. Jy sal hier wees in die eerste span speel, as jy nie goed genoeg is, as jy die skills het. Kyk, so dis aan die coach, jy jou piek, dis waar hulle vir jou in die squat in sit. Ga en express yourself, morgen daar waar jy is, ja, maar is moeilik, dan speel weg. Maar is lekker om een game te gaan, want jy kom by ons op een beest, jy trap sy deur af en jy wen om en jy maak kos aan sy kom by. Nee, is lekker. Jy take ownership en jy wees van mee, man, ek is hier om te speel. En is die mentality wat nodig gaan wees om finals te wen. Ok, so is klein inches, boys, wat in het wat. Ek gaan een paar voetvullig met julle deel, wat nogal belangrijk is. Ek gaan nog net een hele klomp goed geskryf, maar ek gaan nog nie boor, dit is een lang week gewees. Ek self voel ook al die eerste week van onderwijs het gevat aan my, ek weet my graag ook so. Ja, ek gaan een paar goed met julle, ek dink, dit is basic goed, dit is 5 goed wat belangrijk is vir enige suksesvol. Jy kan dit nou een business maak, of een school, of een span, maar dit is 5 goed, en jy kan nog klop ander goed bijwoon. Ek het nou
ek lyk goed neerskryf en om keer lees daaroor. Dit kom ook uit 'n movie Friday Night Lights. Nou die Amerikaners speel gewoonlik hulle voetbal op skole en universiteite Friday nights, né? Dis ligte en is Reis Matthijs en almal is daar, né? Die hele dorp kom kyk. Nou die coach, daar's 5 goed wat vir hom in hy stadion belangrik was. Eerstens moet ons besef is 'n privilege. Maar om in die span toe kom, ek dink gee my gou daai getal, hoeveel ookies is in die klub? 50? 75. Moet vir jou eer wees as jy die squad van 20 of 22 is, boys. Dit moet 'n privilege wees. Okay, die All Blacks 2008 se klub hier op 'n vliegtuig, hulle het op hulle hel gekry toe in die bak hier in Durban. Op hulle rugby was in die shit gewees, want hulle is die beste team in die wêreld, maar hulle wen die World Cup. Okay, gaan kyk maar die track record na 2008. Dan sit hulle by vliegtuig geklim. Hulle het eenvoudig besluit om afklim en hulle beskak alles uit, drinking culture, the works. Hulle is vir 3 dae gaan sit in 'n bosbaraad daar gaan. Ons moet oorblik rugby regryk. Iets moet hier gebeur. As dit beteken ons moet die huis skoon maak, dan is 'n paar ons gedrop. Top ons wat hulle span in die All Blacks gedrop. Kan kyk maar 2011. All Blacks gewen. 2015. Toe die Salmon en Lions. Okay. Maar hulle het 'n kultuur begin skep wat ander ons probeer hulle naap daarso. Okay. So dis wonderlik wat baie keer val net dat een nou of twee ouens wat 'n bietjie net 'n wings of change wil bring en 'n kultuur wil skep wat sê manne dit hoe dit is. En moenie vergeet hulle kry ook los along the way. Né? Maar die manne daar volgende week op hulle is meer determined om nog te wen weer. Okay. So besef dat vir jou 'n voorreg om in hierdie span te wees. Okay, as baie manne wat skryf voortaan sal wil gee om hier te sit en môre na final te kan gaan speel. So besef eerstens dat 'n voorreg vir jou om hier te wees. Tweedens, jy kry kansse. Né? Ek dink is wonderlike goed wat gebeur. Die mense jy wen môre die final, né? Watter ander geleenthede is daar nog? Watter ander ons kan miskien vir jou raak sien? Okay, en die Godgegewe talent wat jy gekry het om dit kan gaan express en ook mense te gaan entertain. Dit is belangrik, so greep jy jou kansse aan wat jy kry. As jy môre 'n opportunity kry om die game te kan wen, om die winning try te score of om die goal winning kick wat as doen dit. Wie try sy in tackle te maak, hè? As jy klein goeie wat baie keer gaan bydra. Wat gaan dan ook die span suksesvol maak? Quality people. All Blacks kies eers om met karakters voor hulle. Hulle waren nie jou talent nie. Hulle gaan agter na jou talent iets soort. Maar hulle gaan soek ouens wat se karakter reg is, wat se dissipline reg is. En dan gaan hulle jou iets soort. En terman gaan kyk maar van ons skoolvlak af hoe hulle se talent is. Is eenvoudig. Ons kan hulle nog op skoolvlak match, maar eenvoudig hulle skep 'n kultuur daar. Hulle soek quality ons met karakter. As jy going tough, as maklik as dit goed gaan, yes, so almal wen en almal se big lucky. Drink bier, dink dat klub daar ons ook nie maar alreeds nie. Klub is nou al goed as. Is lekker, hè, is 'n lekker feeling om te wen. Okay, maar wie wanneer is die challenge is wanneer jy begin verloor, jy kry die orde nog, dan word jou karakter getoets as persoon. Wie is jy werklik waar? Okay, so dis wat jy begin saam staan en begin besef maar ons is nou in die corner hier en ons kan 'n game met enige situasie wen. Dis wat karakter op natuurlike speel. Is quality ons van en ek praat nou nie net van die spelers nie, of the field officials, almal wat betrokke is by die stand spectators, as almal 'n verantwoordelikheid teenoor hy persone om nie net 'n quality span op die veld te maak nie, maar van die veld af op te sê ja, ons benader hy span, dis ons wat regtig waar die game na die next level toe wil vat. Okay, so ons almal het 'n verantwoordelikheid op in terme van hoe ons langs die veld optree, op die veld, ewena waar jy in die klub op bevind of waar jy ook al gaan in jou community of in jou werkplek, moet jy ook 'n verskil kan maak en 'n quality mens kan wees. Right, en dan belief, glo in jouself. Hè? Ek sê altyd 'n makambris die voorbeeld vir die kinders op in die klas. Jy toe by water is dat water is die publiek. Jy loop lank daar sonder voorbeeld. Maar kom jy sonder skooltjies. Pieter sit op die water begin stap, maar hoe moet dit gesin wees? Hy begin dalk, né? So hy het begin stap en hy die wondrous things gedoen maar toe begin sink hè. Omdat jy begin doubt het, né? In die moment beteken dit is alkeer as jy die ability ons oefen haar, ons believe baie keer nie. Ons kan nie ding deur raak nie, boys. So glo in jouself en ek bedoel, dan kyk maar hoe die geskiedenis heen, ouens wat hy self belief gehad het, met baie keer die underdogs was wat gegaan het en gaan games wen het of kompetisies gewen het. So is lekker beteken om gereed te word as die ander daar. Die dae op om die skop ouse gat en jy wen. Is lekker. Dit is een van die beste feelings in die wêreld wat jy kan kry. So glo in jouself en glo in wat jy doen en wat jy ook veronderstel om in die toekoms aan te doen. En dan belangrik, train. Baie keer dink ons, "Jesus, ek kan nog wel pas, kan sidestep."
Maar de skills is ons goed bij je tot in je oude dag moet oefen. Als je gaan kijken, ons denk je die skills wat in ons deze dag kom uit, val in die lach uit. Gaan kijken naar die vorige generation. Die ons val die ding net naar die next level elke keer. Okay? So skills, als je gaan kijken deze dag, cricket, rugby, soccer, is eenvoudig net wonderlijk hoe die ons die goed doen. Als je nog aan footage kijkt van 20 jaar terug en van nou, die offloads, al die goed, wat gebeurt. Het is eenvoudig net wonderlijk hoe die ons die skill level naar next level toe vat. Okay? So belangrijk ook, blij. Sport is een wetenschap deze dag. Ongelukkig was het nog wel goed of niet. Je kan niet je tox aantrekken en niet gaan uitlopen. Okay? So probeer voor jezelf ook doelwit te stellen in je leven. Weet waar die je op pad is. If you don't know where you're going, any road will take you away. Steek nog kaap toe klim, gaan ook weer, dat is die pad dat ik moet volgen. Je moet veel map beginnen, die slaan. Ik denk die coaches en al die mannen, weet waar die hulle met julle op die pad wil wees. Koop in en hy julle, wees geen boys. Nee? Het is one powerful thing als je weet, je is op je rechte pad en allemaal is op een mission. Je weet dat ze op die mission ons gaan nog gaan konken. Dat is belangrijk. Maar ik ga niet verder bij je zeggen. Van mijn kant af alle sterkte. Ik denk dat succes een goede is te zien tot dusver. Okay? Business end, anything can happen. Be the guys that make it happen. Okay? En good luck, dat is al wat ik kan zeggen. Ik denk die coaches het hele job gaan doen. Hier vanavond heb ik het een mental game. Een van die frustrerende dingen als een coach, je zit daar en je denkt, oh, vergeet alles en zeg wat hij wil alleen maar. Dus dat gebeurt. Het is een van die frustrerende jobs om te hebben. Maar ik wil hem nog één grisarie op mijn kopje. Vooral man van Noord-Zans en ik. En ik kom nog wel een lang pad samen. Ja, nee, ik kom alles aan. Dat is je beste. Zo ja, boys, kom ik. Ik denk dat is een lekker reward. Reward jullie spectators. Reward jullie coaches. Ik denk jullie het bij je ingezet. Bij ons dat op een vrijdag aan gaan zitten. Team talk zo. En dan is het een prepare voor de finals zoals die. So, go out there, get it, vergeet van die scoreboard, gaan enjoy yourself, express yourself, vloer nie oh, niks aan jou, and reward yourself. En morgen as jy terugkom, ek sê alles smaak lekkerder, die bier, brandewijn, Jack Daniels, alles smaak lekkerder. Drank smaak lekker as jy verloren bent, dis beierlijk. Gaan julle wat nou drink? Okay. Alles, nee. Jy is sommer liever vir jou vrouw op as jy bij die huis kom, of jou bok, of wie ook al. Nee. Alles is net lekkerder as jy wint. Okay, so that winning feeling is iets als je sport speelt waar je niet. Je moet spelen voor het, je moet ongelukkig gaan ook. Je gaat niet op dag en denk je het hard hoeven en ga net die resultaten gaan naar mezelf kijken. Dus gaan we allemaal moeten gaan spelen en die resultaten naar onze kant toe draaien. Dat is belangrijk. So we maken good luck. Hopelijk jullie 10 morgen aan, ze zijn beker in je beker, dat is de eerste van vele. En good luck. En bouw aan jullie history boys, dat is een lekker proud tradition. Dus ik zeg jullie het een sterk groep ons wat achter jullie staan met jullie support. Ik denk dat jullie voor een beter supportteam gevraagd hebben. So reward hulle. En reward jezelf ook aan het einde van die dag. En remember the mountain is Everest. Keep climbing. Hè? We nooit zeggen, als we nog hier inbeker zijn, als we nog... Ah nou, dat is die kamp behoorlijk. Oké, okay, van mij kan het wel dan, boys. En lekker aan. Oké? Okay? Oké. Okay. Thank you.
Nee. Op de record. Nummer 5, Dominique Balance. Nummer 19, Idris Swartz.
G'day and welcome to Dfc Rugby TV. I'm Lauren Baker. Dfc's management would just like to thank our proud sponsors, Vodacom Shop Kalahari Mall, Clip Drift and G-Spot. It is Saturday the 21st of June and we are live in Kakamas for the final match in the President's League match between Dfc and Kakamas. Kickoff should be around about 4 o'clock. The two teams are number one and two on the log, so it's 50-50, any team can take it. Even though Kakamas does have the home advantage and Dfc has been labelled the underdogs. We do believe that Dfc is going to take the shield back home today, where it does belong, and will paint up into an orange and white tonight. Today we're speaking to Ashley Lowe. He is DFC's general manager. His core responsibility is to be the link between the players and the management. Hi, Ash. Hi, Laura. Ash, I want to know, how are you feeling today? Excited. It's been a long season thus far, even though we hit the halfway point now. It's the final of our first league. It's our first league final playing as a team. So I'm excited. Feels like I'm taking to the field as well. So the butterflies are there. Most of the boys are very excited. For 90% of the team is their first time playing in a match of this big stage. Yeah. And then tell us, do you think that the boys have gained enough experience up to now to take the final? I strongly believe so, Lauren. The reason why I say so is us as a management core, we set at the end of last season. And we set ourselves some particular goals for going into the next season. So one of the goals we set ourselves is to play as much rugby as we can. And today we're playing our 20th match for the season. For clubs in our region, that's a lot. The reason why we wanted to play as much rugby is to get the boys, especially the young boys, accustomed to playing rugby at club level. Most of them already only played schoolboy rugby. So yeah. In that we succeeded. The other thing is we were extremely tested in our depth department. Playing 20 games means a lot of injuries and a lot of new guys coming in and all that. But I think we did more than sufficient preparations in player management. That's the specific word I'm looking for. It's player management. We managed our players properly to have enough players to play in a game such as this today. And then tell us, how was the preparation for today? Did you guys stick to the basics, or did you guys drill the boys more, or was it the exact same? My belief, and I believe Coach Kafee's belief as well, is basics wins matches. And as long as you drill the basics into the guys, the rest of the flair itself will sort itself out on the field. So we stuck to the basics, and we stuck to certain combinations as well. So for us, the reason behind that is if the boys play more together, and they grow together as combination. So yeah, we stuck to that combination. And then tell us, how did you guys keep the guys humble? Because I mean, like, you guys didn't lose against Kakamas. You guys won the first one and you guys drew the second one. So how do you guys keep the guys humble? And yeah, for us it's Kakamas was the main threat in this league. They're the defending champions, so they were accustomed to playing in this league. So that's the reason why they're top of the log. But for us, it's the guys look up to the challenge. You want to play against the best. If you want to be the best, you have to play against the best. So I think we don't need to motivate them anymore. Playing against Kakamas as such is enough motivation for them to succeed.
From my side, actually, I have no more questions, but if you have anything to tell the viewers back at home, then you may go. Yeah, I just want to say a specific thank you to all the management squad, our chairman, Mr. Lucas Ieso, our assistant chairman, Mr. Daniel Joubert, our club treasurer, Denise May, our club secretary, Lorien Manes, the additional members like Ian Adams, Shahida Matthijs, team managers, Marilyn Block, Veronique Klaasens, you yourself, Lauren, Marlon behind the camera. Thank you very much, guys. It's the reason why we're here is because we have a proper support team, the backbone of the club. And yeah, for that, the players told me last night that they're so grateful for the management and extra staff looking after them this way. I mean, all the best of luck for today, Ash. I know that once we get back to Upington and we did win, Upington is going to vibrate. Yes, so all the best of luck. I hope the team does win. To have the privilege to speak to Kakamas' team manager, Rudolf Antonde. Rudolf, please tell us, how's the level of excitement in the team? Hello, we're very excited this time. It's not our first final. We always have the nerves. I think we're excited. This is the veteran teams of this league, so I think this is what we were heading for the whole time. Yeah. And then tell us, how was preparation? Was it, did you guys stick to the basics? Did you guys try new things? Or how was it? No, never new things. This stage of the league, it's too late. Yes, it's too late. We just play the basics. We keep with what we know. Players that we know, and that's it. That's our preparation. Rudolf from Dfc side. We just want to wish you guys the best of luck for today. I hope you guys. Thank you, and same to you guys. It's a pleasure playing against you guys. We have some supporters that travel all the way from Upington to come support Dfc in Kakamas. We have Mop Mialas. He is a Dfc player as well as the spirit keeper in our team. He's just gonna get the supporters hyped up and excited. As you guys can see, the spirit is very high in Kakamas. Let's see what's going to happen at the end of the match. Turn down for what? Turn down for what?
if I really want to. I need something special, I need something new, and just give me you. Spare me the party where you shower me with gifts. Don't send me cards, no box of chocolates, and don't promise me the world. I'm not
the Hitman DJ Scott. Banging the hits and nothing but the hits. Let's weekend, baby. Dfc, wat die oorwinnaars is, baie geluk sê, en ek dink julle kan op julle skouers klop vir julle self om in 2 of 3 jaar in hierdie type rugby op te staan. Dfc is definitief vir ons aanwins in die Oranje in die liga. Dit is een lekker klap om teen mee te ding en het is een lekker klap om teen te speel. En hulle kan dan nou die vorige vanavond om hierdie bekertjie samen te vat. Maar dan wil ek net eerst vir Kakamas ook, ek weet is die lekker nie, die manne sit en hulle schouwers hang. Maar ek dink die africhter het nou hulle gesê, hulle kan hulle kop optel. Dit is 80 minuut, is een goeie rugby. Maar iewers moet daar een verloorder wees, die eindvlijtje het net te gauw geplaas. En dan het daar een harde seizoen nog voor. Ek denk, wil die mannen baie bedank wat gedoen het tot nou toe. Deel gewees het van die klap, afrattingspan, bestuurspan en spelers. Het is nie een soe wedstrijd wat die klap tot niet maak. Het is nie een soe wedstrijd wat die seizoen verongeluk nie. Dit is een seizoen, een soe wedstrijd wat die klap kan optel, sy kop optel. En daar is geen rede waarom hierdie twee spanne, Kakamas en Dfc, nie moet baie goed doen in die eerste liga van Oranje nie. Dit is die ouwers van die beker. Nou is dit Dfc se beurt. Ek dink dit is hulle eerste, is ek reg. Dit is die eerste, keer wat Dfc hierdie beker oor... Hierdie beker wen, Kakamas het hom hulle paar keer in die sakkie gehad. So ek wil dan net vir die ondervoorsitter van Oranje Unie vra om vir ons die beker oorhandiging te doen en hy wil 'n paar gevleelde woorde spreek. Goeienaand almal. Dit is ongelooflik en dit is al te dit daam
Die wenners, dit is hulle eerste naam wat dan nou daar gaan opkom. En ek wil ook net gou, ek het uitgelaat die mense, ek was baie keer in die posisie, waar die manne nou is, weet ek nie. Die drie lijnrechters, twee lijnrechters en die scheidsrechter, baie bedankt vir vanavond. Dit is baie moeilik in sulke finale. En ek wil ook net vir hulle aandeel vir die dagse sukses wil ek dankie sê. Dan wil ek net vir Maak sê, dat die dag geramd. Dfc kan nader staan en hulle kan hulle vieringe doen. Ek wil ook net vir ons borgen sê, borgen van die jaar, van die seizoen, en baie dankie vir ons appenemies. Nog weet die voort wat ons wil borgen. Baie dankie. Dankie, Kakamas, is altijd moeilik om hier te kan speel. Van Dfc se kant van Bluetooth. Ons wil julle sê, ons het gebeur dit sal nie, maar dit is ons bekleed in die erde sal nie. Management of Dfc, thanks to Kakamas Rugby Club, I feel like a champ. Congratulations, Wally. Thank you very much, Lauren. Like I've said earlier, Dfc is definitely the underdogs and they are definitely taking the shield home tonight. Upinil will never be the same again after tonight. Upinil can definitely vibrate. From Dfc's players and managers, we just want to thank all the teams that has played against us in this league. Better to see you later. I'm Lauren Baker.